Ek het nog 'n klankgreep voice note ontvang van 'n geestelike leier of pastoor. Hy is deel van die lede in Christus kerk instansie of dominasie en wat hy deel met ons, hoe hy bietjie afgesonder het en wat die Here op sy hart gedruk het om maar net bietjie af te sonder en te vas en hoe hy op pad na 'n plaas of waar hy ook al gaan, wat hy op 'n slang afgekom het, 'n groot mamba slang, ek dink hy praat hier van amper 3 meter slang, en hoe die Here dit op einde van die dag geestelik aan hom openbaar, van 'n mamba gees, wat Suid-Afrika wil verwoes, en op einde van die dag, jy weet wat, dit is die groot geestelike slang, op einde van die dag wat oor Suid-Afrika lê, 'n groot pik swart geestelike slang, en op einde van die dag is dit Satan, alles pinpoint, as jy geestelik kyk, alles wat jy staan sien, hierdie oproer, hierdie rebellie, hierdie opstande, hierdie disrespect vir wet en orde, en ons sien hoe liefdeloos en onverdraagsaam mense teenoor mekaar is, onder wit, bruin en swart, en hoe daar vuilspel is, wat die een ou sleg gemaak word in die publiek teenoor ander, een politieke partij teenoor ander, wat dit 'n absolute gemors is, 'n circus word, en 'n absolute grap word binnen hierdie land. En weet jy wat nie, as jy dit geestelik kyk, pinpoint al die vingers na Satan toe, dis hy wat opgekrul lê binnen hierdie land, en hy wil hierdie land verwoes en vernietig, hy wil die Christene vernietig, die heiliges van die Allerhoogste, wil hy kom vernietig, want hy kon Jesus Christus nie stop, hy kon Jesus Christus nie tot 'n val bring nie, en hy het sy visie, hy het sy oë gedraai na die Christendom toe, nie net in Suid-Afrika, maar in die hele wêreld, en glo my, ek werk met baie Christene, mans en vrouens, seuns en dogters, Christene, of hulle nog melk drink in geloof, of vleis eet in geloof, ek werk met baie Christene hier buite, en ek kan vandag vir jou sê, die Christene gaan deur 'n baie, baie moeilike tyd, of het nou gesondheid is, finansies, seksueel, of het in 'n huwelik is, of kinders, besigheid, werk, gesondheid, ek kan boeke skryf van wat ek ervaar en beleef op die oomblik, en ek wil vir jou sê, dis waar oor alles gaan, die duiwel kom, en hy geestelike slang, baie mense is geestelik blind en doof, hulle sien nie die geestelike aanslag van Satan in hierdie land nie, en soos hy geestelik aanval, so val hy vleeslik deur mense aan, en die grootste fout wat jy in jou hele lewe kan maak, is om te vervloek en sleg te sê, neerhalend te praat, en deel van die probleem te raak, en mense een fool te noem, of 'n idioot, of net pleinweg af te breek en af te kraak en te vervloek. Lewe en dood is in die mag van die tong, Spreuke 18:21, en Matteus 12:36-37 sê die Here vir jou, dat vir elke ligsinnige woord, gaan jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel, deur jou eie woorde, gaan jy vrygespreek of veroordeel word. En ek sê vandag vir jou, dis 'n absolute dwaase besluit, omdat jy die verkeerde vyand beklei, God het ons beklei en vervloek God se skepperswerk, ons maak mekaar dood, ons vervloek mekaar, ons haat mekaar, maar op die einde van die dag, alles eindig geestelik, is 'n Satan wat julle uitlag, julle geestelik blind en doof maak, en julle drink melk in julle geloof, julle eet nie vleis nie, en dis ook om die Here sê in Romeine 8:5, dat die wat vleeslik is, beding vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. Kom ek vertel vandag vir julle, Satan is vir baie, baie ongemak en seer en pyn in hierdie land en hierdie wêreld verantwoordelik. En baie keer is Satan nie, is dit nie net Satan nie, dit is jou eie ek. Dat ek vir jou sê in die laaste 9 jaar in my bediening, vir al die laaste 7 jaar het ek geleer, wat 'n groot vyand jou eie ek kan wees. Me, myself en I. Dat ek vandag vir jou sê, jy kan na 4 stemme luister, jy kan na jouself luister, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister. Maar kom ek vertel vandag vir jou, jy wil na die stem van die Heilige Gees luister, en jou Bybel is jou fondament, riglyne, kompas, dis die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, en ek wil vandag vir jou sê, raak kalm en rustig in jou gemoed en jou hart, en begin bid vir mense wat in geestelike gevangenskap is, want dit maak jou hoogmoedig, dit laat jou goed voel om 'n klip op te tel en te gooi, maar die Here sê vandag vir jou, as jy dan sonder sonde is, gooi die eerste klip, en ek sê vandag vir jou, jy sal skrik, as ons begin die boeke oopmaak, en begin in jou lewe in krap,
en die Here my as 'n hamer en 'n bytel in jou lewe gebruik om jou lewe oop te kap, dan sal jy besef, daar's net een wat goed is, dit is die Vader wat in die hemel is. Die woord sê geseënd is die wat besef hoe afhanklik van God is, maar baie belangrik, geseënd is die vredemaker want hulle sal kinders van God genoem word. En ek wil vandag vir jou sê, staan terug. Vat die hou op die wange, staan terug, gee dit vir die Here, los die oordeel, straf en vergelding vir God. Loop in die spore en die fondamente wat Jesus Christus vir ons nagelaat het. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Jy gaan nooit 'n fout met 'n fout regmaak nie. Dit is nie die voorbeeld wat ons koning en verlosser en saligmaker Jesus Christus vir ons kom stel het. Die God het almal geskape. Dis hoekom die Here vir ons kom leer dat alles gaan oor gees. Alles gaan oor twee geestelike koninkryke hier buite. God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk en Satan en die anti-kris se koninkryk met al sy bose magte en almal wat vasgevang is in daai ketangs. En ons is veronderstel om met liefde en deernis te kan bid en te kan vas vir mekaar wat in gevangenskap. Vergewe hulle Here wat hulle weet nie wat hulle doen. Dis hoekom Jesus dit aan die kruis kon uitroep het. Mense wat hom gespoeg het, wat hom geklap het, wat hom gelaster het, wat 'n doringkloof was, sy klere van hom afgeloot, hom teen 'n kruis vasgeslat het, wat hy kon uitroep, Vader vergewe hulle, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Mense wat hom gespoeg en hom geklap het. Weet jy wat, ek dink ek kon die absolute skok in hulle lewens, ek sal like om 'n vlieg te gewees het, daar om te kon sien, wat hulle deurgemaak het, toe hy die woorde uitspreek, wat hulle absoluut skaam en verneder gevoel het. Weet jy wat nie, daar's Stefanus, toe hom steenig het, uitgeroep, Vader vergewe hierdie mense, moet hulle hierdie sonde nie toereken nie. En dit wat ek bid vandag, ons beklei dit absoluut verkeerd, dat ons bid, Here vergewe al hierdie mense hier buite, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Daai siel van Julius Malema is vir die Here belangrik, die siel van Cyril Ramaphosa, die siel van Jacob Zuma, die siel van elke landsgenoot, wit, bruin en swart in hierdie land, in hierdie wêreld, is vir ons God belangrik. Alles gaan oor die siele van die mens. As jy opregte Christen kind van God is, 'n warm Christen, as jy dit vandag vir my sê, jou hand opsteek en sê ek is een van daai Christene, dan moet jy besef en jy moet weet, dat jy net 'n vreemdeling, net 'n kuiergas in hierdie wêreld is. Jy sit 'n vreemdeling, 'n kuiergas. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is ons se wins. Alles wat jy voor jou sien is tydelik, is vir ewig nie. Jou skatkis is moet daar bo wees, nie op aarde nie. Verstaan jy? Dis hoekom ek vandag vir jou wil sê, raak rustig, raak kalm, dat die Here in jou gees en jou hart werk. En as die saad vanoggend in jou hart geval het, gaan doen self ondersoek, gaan kyk na my leerstellings, eers die gees en toe die vlees. Gaan kyk na my leerstellings, die satanse aanslag op die heiliges van die allerhoogste. Gaan kyk na my leerstellings oor grond tot einding sonder vergoeding, God se volk en grond en eiendom en mag jy moord pleeg. Doen self ondersoek. Moet jouself nie op 'n posisie gaan plaas, op 'n plek gaan plaas wat jy self onder God se beskermingsvlerk uitbeweeg. Jy gaan seer kry. Jy gaan jou moord met jou lewe verloor. So ja, ek wil graag hierdie gesprek vanoggend afsluit, wat ek vir almal van ons wil bid. Ek wil vir Suid-Afrika bid, ek wil vir elke landsgenoot bid, wit, bruin en swart. Nie net vir ons wat die vryheid en die lig van God sien en in die saligheid en hoe kan ek sê, in die glorie van God rondbeweeg nie. Ek wil bid vir die wat tans in geestelike gevangenskap is, wat blind en doof gemaak word deur die god van hierdie wêreld, Satan en sy bose koninkryk. Kom ons bid saam, sluit ek hierdie leerstelling af. Vader, ek kom vanoggend in Jesus Christus se naam. Ek prys en loof U Here vir die woorde wat U weer eens vanoggend op my lippe kom lê het. Die kole wat U op my tong kom lê het. Here, dankie vir die voorreg om U praatwerk te kan doen in U naam. Dankie vir die voorreg om geseend en bemagtig te wees, die gesag en autoriteit van U af te kan ontvang en ontvang het. Here, om in U naam te spreek en op te tree en weer eens vanoggend met deernis, met liefde te vermaan en te waarsku. In my hart te deel, Here, met elkeen wat bereid is om na my te luister. Here, my God, ek doen 'n beroep op U. Ons sien hierdie swart geestelike slang wat oor Suid-Afrika lê. Ons sien hoe roer Satan aan die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek dood, bloed en vernietiging. Hy kom te steel, slag en uit te roei. Dis wie hy is. Dis sy karaktereienskappe volgens Johannes 10:10. Ons sien dit. Ons sien sy bose planne. Ons sien hoe hy manifesteer, nie net geestelik wat hierdie wolk, hierdie wolk van duisternis en vervloeking wat oor Satan hang
en hoe hy mense in opstand bring en hoe kort van draad en emosie mense is en verbitterd is en woede en kwaad en leens en onvergewensindheid in hulle harte posvat, hoe Satan die kool in harte van mense gooi om mekaar te haat, liefdeloos en onverdraagsaam teen mekaar op te tree en te kwaad vir kwaad te vergeld, nie te vergewe nie, maar met haat, met wraak op te tree en met geweld deur hulle probleme uit te sorteer met die krag in woorde wat hulle mekaar vervloek en sleg sê. Here my God, ek bid vanoggend en ek weet dis net Jesus Christus en hy alleen wat kan genees, gesond maak, verandering bring, wat kan kom herstel in Suid-Afrika. Ons weet ons hoop is in Jesus Christus, dis net hy en hy alleen, en op hom is ons oog gefokus. Here, ek wil bid vanoggend vir elke geestelike leier, dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, wat die man beklei en nie die Baal nie, Here, wat ander mense vervloek en idioote noem en fools noem, Heer, omdat hulle vleeslik kyk en nie geestelik nie, omdat hulle na hulle self luister en jou moet ek deur Satan misbruik word as vesting om al sy vuil werk te doen en deel te wees van die probleem. Vergewe hulle my God wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Ons weet u het alles en almal geskaap, elke mens het u geskaap as beeld van God en u het gesê dit is goed. Here, u het ons gewys hoe goed u 'n mens kan skaap en dat u ook vir ons gewys hoe sleg 'n mens kan wees wat Satan deur hom manifesteer, alles geestelik. En ek bid vanoggend, ek bid vanoggend spesifiek vir meneer Julius Malema. Ek bid vir hom, ek bid vir almal wat hom volg, wat hom aanbid, Here, wat hom as 'n God aanbid, hulle vertroue in hom stel. Want hy kan voorsien, hy kan versorg, hy kan gee, hy kan regmaak, hy kan vir hulle gee wat hulle droom van, Here, hulle stel hulle vertroue op mense en nie in U nie. En hulle word mislei en verlei, Here, en hierdie man as hy sê spring in die vuur, spring in die vuur. En hulle sal deur geweld en deur oproer en deur protes sal hulle hele land op sy knie bring te kan kry wat hulle wil hê. 'N klein, Here, hulle is nie eers baie nie. As ons kyk na die nasionale verkiesings, het ons gesien dat die getalle van mense wat hom navolg, dan weet ons is 'n groot hoop hier. Daai mense praat nie namens ons almal nie. Maar ek bid vir hom en ek bid vir almal wat hom volg, sy bestuurspan, sy navolgers. Ek bid ook vanoggend vir meneer Cyril Ramaphosa. Ek bid vir sy kabinet, sy regering. Ek bid vir manne soos Jacob Zuma en Karl Niels en al daai RET faksies, almal wat hulle ondersteun. Almal wat hulle eie koppe volg, almal wat probeer reg in eie hande vat. Almal wat mislei en verlei word en deur Satan misbruik word as vestings om al sy vuil werk te doen. Almal van hulle, Here, u sien dit onder wit, bruin en swart, almal in hierdie land, elke landsgenoot wat in geestelike gevangenskap vasgevang is, wat deur Satan misbruik word as vestings om al sy vuil werk te doen. Here, ek wil hulle nie vervloek, ek wil hulle nie sleg sien, ek wil hulle nie beskinder nie, ek wil nie herhalend van hulle praat nie. Ek wil vanoggend my gesag, my autoriteit gebruik as gesalfde kind van U, wat geroep is deur U, wat bemagtig is deur U. Wil ek intree en ek wil deur U oë na hierdie wêreld kyk en ek wil vir U pleit en bid wat Jesus gebid het aan die kruis, Vader, wat ek vir U pleit te vra, vergewe hulle my God. Vergewe hulle, Here, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle is absoluut in geestelike gevangenskap. Dis Satan wat hulle misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen. Hulle is absoluut geestelik blind en doof. En ons sien hoe Satan hulle almal oplyn vir 'n absolute groot val binne Suid-Afrika onder wit, bruin en swart. U sien, hoor en weet alles. U ken die diepste, donkerste geheim van elke persoon se hart hier buite. Ek pleit vandag by U, vergewe hulle my God wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar ek sien vir Satan vir wie en wat hy is. Ek sien hom vir hom en sy bose koninkryk vir wie en wat hulle is. Ek sien hoe hulle manifesteer. Here, ek sien hoe hulle geestelik aanval, maar ook vleeslik deur mense aanval onder wit, bruin en swart. En ek bid vanoggend in Jesus Christus se naam, roep ek tot U en ek pleit by U vir die val van Satan en sy hele bose koninkryk in Jesus Christus se naam. Vir die val van daai swart slang dat U hom in stukke sal kap, hom absoluut sal vertrappe, verwoes, hom sal verjaag. Die woord sê Jakobus 4:7,
Onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van julle af wegvlug. En ons sê vandag as die Christendom, as Christenkinder van God, gaan weg van ons af Satan. Want die woord sê, moet die Heere jou God aanbid en hom alleen dien. Heere, ek pleit vandag in Jesus Christus naam, verwerp, bewyer ek elke negatieve uitspraak, elke vloek, elke negativiteit, dood en vervloeking, leens en waarskei, doen profetieë. Wat deur Satan en sy bose koninkryk uitgespreek word oor ons pragtige land Suid-Afrika, oor die mensdom van hierdie land, elke lid van hierdie land, elke landsgenoot, onder wit, bruin en swart. Ek verwerp en weier al haar uitsprake in Jesus Christus se naam. En ek staan vas, ek knip het af, ek aanvaar het nie, ek knip het af in Jesus Christus en ek staan op die woorde van Spreuke 26:2 wat die woord sê, soos voels verby ons gevlieg kom, soos sal 'n vloek verby ons gevlieg kom, ons nie tref as ons dit nie verdien nie. Here van my kant af, die woord sê, u verhoor die gebed van 'n sondaar, u verhoor die gebed van 'n regverdige. Van my af spreek ek net lewe, seën en voorspoed oor Suid-Afrika. Daar is baie mense wat negatief praat, ander mense wat vervloek en slegs hulle rug op Suid-Afrika praat en allerhande neerhalend groei op die negativiteit wat uit hulle monde uitborrel. Ek knip het af in Jesus Christus naam. Ek spreek het lewe, seën en voorspoed oor Suid-Afrika uit. Want ek weet, Lukas 1:37, vir u is niks onmoontlik, u kan kom herstel, u kan die harte van klip uit mense se liggame uitruk, vir hulle harte van vleis, van liefde en omgegee, net u kan nuwe lewe in dooie bene inblaas, en met daai geloof klim ek vanoggend uit die boot uit, in volle geloof loop ek op die water, nie as Koert Jordaan nie, maar as 'n lid van die een liggaam van Christus. Die woord sê die hand kan die voet verwerp, die oor ook in die neus nie, geestelike liggaam in die geestesrealm, 1 Korintiërs 12:12-31, die woord sê as een lid lei almal saam, en ek bid volgend as 'n lid van die liggaam van Christus, aanvaar ons hierdie bose aanslagte van Satan, of dit nou geestelik is of vleeslik wat hy deur mense manifesteer, ons aanvaar dit, ons knip het af in Jesus Christus se naam. Maar die Bybel leer vir ons in Hebreërs 10:30-31, dat die oordeel, straf en vergelding kom u toe. U sal straf, u sal vergeld, u sal oordeel. En ek gee alles in die palm van u hand. Mag u perfekte wil in ons pragtige land Suid-Afrika geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie ons president se wil nie, en sy kabinet en regering se wil nie, nie ander politieke leiers of partye of hulle navolgers of enige ander landsgenoot, wit, bruin en swart in hierdie land, of enige geldmagnaat of oorseese land, mag hulle, Here, ons bid, dat hulle wil nie sal geskied nie, maar dat u perfekte wil in Suid-Afrika sal geskied, in Jesus Christus se naam. Ons weet, Here, as Christenkinder van God, is ons saam in 'n goddelose land, ons is saam in een wasmasjien gegooi, en ons wat Christen is, wat ligdraer van u koninkryk, wat direkte verteenwoordiger van u koninkryk is, we must walk the talk, ons moet die voorbeeld stel, en ons weet daar waar u optree, wat u toren raak, wat u die land straf en optree in die land, wat u klaar besig is om te doen, ons gaan het voel, omdat ons deel is van die land, ons is deel van die wasmachine, ons is deel van die omstandighede in die land, maar ek sal u loof eer en prys, goeie en slegte tyd, ek sal u lof besing, u glorie, u almag, sal ek uit my lewe uit laat skitter, en ek sal u prys loof en eer in goeie en slegte tye. Heer, ek pleit vandag by u, vergewe die mensdom van Suid-Afrika, hulle sien nie die geeste, die saad van duisternis, die absolute wolk van vervloeking, die swart slang wat in hierdie land seil en rond, hierdie wolk wat oor Suid-Afrika, baie van hulle sien dit nie raak nie. Ek pleit vandag by u, Heer, vergewe hulle my God, vergewe hulle, ek pleit by u, vergewe hulle wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Die woord sê, U is ryk aan barmhartigheid, groote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Kom huis op, Vader, wat aan U behoort. Hoekom het die Satan ons bespot en uitlag en uittart en vra waar is julle God? Kom huis op, Here, Vader, wat aan U behoort. U naam is op die spel. Kom tree in, kom help ons. Ons roep na U om hulp, omdat die Bybel vir ons leer, ons slaan ons oop na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom nie in wapens of volks eie instansies of in mens of in onsself vandaan nie. Ons hulp kom van Here God wat hemel en aarde geskape het, wat nie insluimer nie, wat nie slaap nie, wat in sy woord sê, hy sal ons beskerm, hy sal ons lewens beskerm. Wat vir ons leer in die woord, dat oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie sy voete sit nie. Ons sal rustig slaap, misdaad sal ons nie tref nie.
Here, vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Baie mense is met 'n halwe waarheid bedien. Baie mense is vasgevang in die geestelike ketting van Satan en sy bose koninkryk omdat hulle met 'n halwe waarheid bedien is. Maar u sê in Lukas 12:47 en 48, hard en duidelik, u gaan ons, Here, daai woord is hard en duidelik, u gaan ons nie met stokke slaan en met klippe gooi as ons nooit die egte suiwer woord ontvang het nie. Maar Suid-Afrika betaal 'n prys. Hy betaal 'n absolute prys, Here, vir jare en jare generasies geslag op geslag te sal platante afvalligheid van die egte suiwer woord van God. En almal is skuldig. Ja, Here, die apartheid in die dae van apartheid, daai regering, die nasionale regering is skuldig en net so is die demokratiese bestel van die ANC, die regering van hierdie nuwe Suid-Afrika net so skuldig. Niemand is onskuldig, almal is skuldig, Here. En ek bid vandag dat U sal oordeel, straf en vergeld, dat U sal optree volgens U perfekte wil en tyd. Ek eer U volgende, dankie Here dat ek kan bid vir my vyande. Die woord sê moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Hulle dink hulle is reg, hulle dink hulle loop op die regte paai, of hy nou wit, bruin of swart is. Maar eintlik word hulle geestelik blind en doof gemaak, en word hulle deur Satan misbruik om al sy vuil werk te doen, omdat hulle met haat en met moord in hulle gees en hulle harte, met boosheid in hulle harte, Here, gedryf word, kwaad vir geld, en hoe hulle dink hulle is God, en hoe hulle op ander mense trap om bo uit te kom. Here, my God, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek weet Satan wil hê hierdie land moet brand, alles moet verniel, alles moet in die grond en bestuur word. Maar een ding weet ek vandag verseker, Satan kan net aanval tot daar waar hy die lyn trek, tot daar waar hy vir hom sê dis nou genoeg. Dan het hy natuurlik 'n massiewe groot probleem. Want die woord sê hy verhoor hierdie gebed van 'n sondaar, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. En ek wil u klaar loof, eer en prys, want ek weet u gaan hierdie land herstel. Hierdie land van melk en honing gaan u weer bou, Here. U gaan wit, bruin en swart, enige vorm van samehorigheid tussen wit, bruin en swart, gaan u by mekaar bring. Ons gaan mekaar vergewe, ons gaan mekaar lief hê, ons gaan mekaar bystaan. Ons gaan mekaar ondersteun. Ons gaan mekaar vergewe en vorentoe kyk. Want ons gaan nie 'n toekoms in die verlede vind nie. Die pad is vorentoe. Die pad is saam met Jesus Christus en sy koninkryk. Die Bybel is 'n godvreesende regering. Die pad vorentoe is 'n godvreesende bestel waar die Bybel eerste gestel, waar die God van die hemel eerste gestel word en wat ons die Bybel respekteer. En nie die Bybel gebruik en ons geloof gebruik om ander mense met stok en klippe te slaan nie, maar om dit op die regte manier mekaar by te staan en te onderskraag en deernis te hê. En deur die krag van die Heilige Gees wat in en om ons lewe, daai gawes te gebruik om 'n absolute positiewe verskil in mense se siele te bring onder wit, bruin en swart. Here, tree U in. Ek pleit dit by U. Ek pleit by U vir genade. Ek weet U die mag om een woord te sê en hierdie hele land Suid-Afrika gelyk te vee met die vee, met die grond, met die aarde. Here, U het meer as genoeg rede om toornig te wees. U het meer as genoeg rede om U rug op ons te draai. Ek pleit vandag by U vir genade, vir barmhartigheid. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Dankie Here. Dankie my God dat U altyd my gebede verhoor. Aan U kom al die lof en eer toe. Mag U perfekte wil en plan in Suid-Afrika geskied in Jesus Christus se naam. U sê die woord 1 Johannes 4:4, dit wat binne ons lewe is groter en sterker as die Satan, as die duiwel wat in die wêreld is. U sê die woord, as U vir ons is, wie kan teen ons wees? Die woord sê dat U laat alles te goede meewerk vir die wat vir U lief is en volgens U besluit geroep is. En ons staan op baie beloftes, ons maak dit ons sin. Ons gaan nie ons vertroue in wapens stel nie, ook nie in politieke party, leiers, ikone of ander rande volkseie instansies nie. Nie in wapens nie, Here. Ons gaan ons volle geloof, liefde, vertroue in U stel en U alleen. Ons is op geloof op water, Here. Dit waar ons is en U kan ons laat sink, U kan ons laat verdrink of U kan ons ophou dat ons op die water stap. En dit waar my vertroue lê vandag, mag die seën oor hierdie boodskap wees. Mag U kragtig intree optree. Mag die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here, mag U majesteit, U glorie en U almag oor Suid-Afrika spoel. Mag U beheer vat in Jesus Christus se naam. Ons eer U daarvoor. Ons weet vir U is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Of dit 'n dag vat, 'n week, 'n maand, 'n jaar, alles is in die palm van die hand. En ons weet, Here, U is nie 'n verloder nie. U het altyd 'n plan B. En daarvoor prys ons U naam.
Here, ons het gesien met Satan wat opgeëis het dat u vir Moses moes doodmaak en toe het u klare plan B gehad. U het klaar die gedagte in Moses se vrou se hart geplaas om sy seun se vooruit af te sny en dit teen Moses te druk en dadelik was hy onder die beskerming onder die verbond van God. En ek prys die naam daarvoor. Here, dankie Here, die Satan moes vlug. Hy moes vlug, Here, uit op verwoes om uit weggevlug, Here, uit die plek gehard in die tye van Moses nie. En ons staan vas dat ons U onvoorwaardelik vertrou dat U ons die oorwinning sal gee oor die wat ons nie goedgesind is nie. Ons bid vir vrede, vir genade, vir barmhartigheid. U ken ons gees, ons harte. U weet wat die volle waarheid is binne Suid-Afrika onder wit, bruin en swart. Ons gaan nie die leuns van Satan glo nie. Ons gaan nie mense veraf God nie. Ons gaan ons vertroue ten volle op U stel. Mag U perfekte wil en plan geskied in Jesus Christus se naam. Amen.